Chester, maar jy was bietjie bekommerd laat in jou loopbaan met rugby. Jy bang vir 'n nekbesering. Hoe voel jy oor die feit dat Matthew nou rugby speel? Well, ek is baie gelukkig dat hy kan rugby speel en want ek weet hy's jonk en ek al wat ek hom net leer is dat om regte laagvatte te vat en regte doen, die kop op die regte plek te sit en die skouer en die arms regte gebruik, dan is dit baie maklik om rugby te speel. Maar en gelukkig speel hulle teen ouderdomsgroepe waar hulle mekaar kan beheer. En on ons daar is dit as jy 16 jaar oud is, dan speel jy sommer teen 28 jaar oud is. Terselfdertyd wil ek ook sê dat my dogter speel netbal en sy is baie baie goed in netbal en sy is ster in die span. Chester, jy kom van 'n rugbyfamilie. Jou oom Avril Williams was die tweede swart Springbok rugbyspeler en jou pa het ook blykbaar rugby gespeel. En ek het 'n storie gehoor dat julle met klub rugby was jy en jou pa in dieselfde span. Ja, ek kan onthou dat ek was 17 jaar oud, 16. Ek het 17 geword daardie jaar in ek het op die paviljoen gesit en my pa het gespeel teen Victoriana, dit is die tweede span van die maties. En toe het nodig hulle center en daar was niemand anders behalwe ek op die paviljoen wat kon speel op daardie dag nie. En toe kom roep hy vir my, die vat en sê ek moet kom speel en dit was ook sy laaste wedstrijd wat hy ook rugby gespeel het, want hy het gesê, ek kan nie met sy seun rugby speel nie en het opgehou rugby speel. Wie het jou raak gesien? Wie het daai groot talent in jou gesien? Die persoon wat regtig my die geleentheid gegee het, was natuurlik my onder 20, WP onder 20 afrigter, Dr. Gerard Pool. Hy het my gesien en my genader om te kom speel vir WP onder 20. Ek het die center begin oefen en speel, maar ongelukkig was vir my was Christian Scholes en Jaco Taute was 'n goeie kombinasie en toe skuif hy my vleuel toe. Miskien ook was dit maar ook vir doel vir my om te gaan vleuel speel, want anders was ek nooit vandag Chester Williams die Springbok nie. In 1993 was jou debuut vir die Springbokke en jy het teen Argentinië gespeel in Buenos Aires. En toe jy 3 gedruk, was jy verlig, want daar was seker baie druk op jou. Ek kon nie slaap, ek was baie senuweeagtig, want almal wou nou kyk wie is hierdie Black Bullet wat nou môre gaan rugby speel vir Suid-Afrika. En ek kon nou nog met Danner Tief in die kamer gaan sit en hy moet nog daai groot fone, daai walking talkies hulle sê gegee om my ma te bel en sê ek speel die volgende dag die toets en ek sê ek was baie senuweeagtig, maar ook opgewonde. En in hierdie toets het ek natuurlik my eerste toets 3 gedruk, 'n baie goeie wedstrijd gehad en was man of the match ook gewees. As ek jou sien, dan dink ek aan 1995 Wêreldbeker. En hoe ons so gewag het vir jou om in daai game te kom. En jy het toe 'n duispierbesering. En niemand het geweet wanneer dit gaan reg wees nie. Was dit 'n frustrerende tyd vir jou? In die aksie van om die 3 te gaan druk, het ek my duispier geskeur en ek moes ek het nog 'n behandeling gekry, maar dit het erger geraak en erger geraak na so 10 dae, 4 dae voor die eerste wedstrijd in Australië het ek maar besluit ek gaan maar liewer onttrek, dat die span liewer nuwe spelers in kry wat 'n goeie wedstrijd kan speel op die dag. En gelukkig het ek dit reg gedoen, want Pieter Hendriks het eindelik 'n wen drie gedruk teen Australië met ons makliker te maak in die wêreldbeker. So dit was hartseer geweest om te sien dat ek nie kon speel nie, maar die openingswedstrijd teen Samoa was net vir my toets geweest.